Ek groet elkeen weer vanmiddag in daardie kosbare naam, die naam van Jesus Christus, ons Here. En dis weer vanmiddag vir my 'n voorreg om die woord van die Here aan u te kan bedien. Nou kind van die Here, ons het gister verskriklike wonderlike dinge geleer met betrekking tot gebed. Onder andere het ons geleer dat gebed gaan in plekke in daar waar die mens nie kan ingaan nie, daar waar dit vir die mens onmoontlik is om in te gaan en mense te bereik, en daar gaan ons gebede in. Nou ons het vanavond 'n paar gebedsversoeke en ek wil elkeen vra om baie ernstig saam met my te bid vir elkeen van hierdie mense. Ons wil vanavond bid vir Annabel wat epileptiese aanvalle kry. Dit is so erg dat die dokters vir haar niks kan doen nie. Hierdie vrou is op die oomblik in hospitaal in Nederland. En daar was gevra dat ons baie ernstig vir hierdie vrou sal bid. Nou kind van die Here, onthou wat ons gisteraand geleer het, wat die Gees van die Here ons geleer het. Gebed het nie, daar's geen beperking op ons gebede nie. Gebed is onbeperk. Ons gebed kan in 'n oomblik se tyd in daardie hospitaal ingaan en Annabel wat hierdie epileptiese aanvalle kry in 'n oomblik se tyd gesond maak. En as jy dit glo, sê vandag baie ernstig saam met my bid vir hierdie dame. Dan wil ons ook bid vandag vir Mila wat 2 jaar oud is wat ook in die ICU lê en ek het vanoggend het ek reeds ook vir hierdie dogtertjie gebid en die Here het voorwaar fantasties gewerk in hierdie kind se lewe, soveel so dat sy begin lewe toon het nadat ons vir haar gebid het. Maar ons wil die Here vertrou vandag dat die Here hierdie dogtertjie volkome sal genees en dat die Here hierdie dogtertjie volkome sal aanraak. Ek wil net voordat ons bid vir die volgende persoon, ek wil net die volgende sê dat deur middel van gebed vanoggend het ek die getuienis ontvang dat sy wakker geword het en die pypie wat in haar keel afgedruk was, wou sy dan uitgehaal het. Sy was glad nie bewus wat om haar aangaan tot na ons gebid het vanoggend nie. En na daardie gebed het sy begin lewe toon en haar oogies het oopgegaan en die dokters is verbaas en die dokters is verstom. Maar dis die God wat ons aanbid en daarom wil ek jou sommer weer net bid vir Mila vandag en die Here vertrou om vir Mila volkome gesond te maak, dat sy kan huis toe gaan na haar ouers. Ek sit met die video's, ek sit met die bewyse en die God wat ons aanbid is 'n baie groot God. Ek noem dit sodat jy kan moed skep en weet God beantwoord nog ons gebede. Dan wil ons bid vir Alet. Ons wil vir haar bid vir volkome genesing. Haar man Jack de Wit het vir ons gevra om vir haar te bid. Nou ek het hierdie vrou se been gesien. Dit lyk verskriklik sleg. En kom ons bid ook vir hierdie vrou dat die Here haar ook volkome sal gesond maak. Dan wil ons ook bid vir Elbie Matthee. Ek hoop ek het die naam reg hier by my. Nou Elbie, ek wil vir jou 'n skrif aanhaal vandag en ek wil jy moet op hierdie skrif gaan staan. Die Bybel sê in Jesaja 54, Jesaja 54 Elbie, sê die Here vir ons en vir jou vandag. En ek wil dit vir jou lees. Jesaja 54 vers 15. As hulle ook die aanval begin, dit is nie uit my nie, jou aanval sal ook oor jou val. Nou ons wil vir bid dat die situasie waarin hulle is, dat die Here hierdie situasie sal verander en dat hierdie situasie omgekeer sal word in 'n oomblik se tyd. Sy het vir my 'n boodskap gestuur en ek weet dat die Here ook hierdie situasie, die wat haar aankla, sal dan aangekla word en die Here sal dan hierdie negatief in 'n positief verander. En dan wil ons ook vir Elbie bid vir algehele
genesing. Sy het my gevra ons moet ook vir haar bid vir algehele genesing. Want hierdie vrou het dit baie baie nodig. Nou hart tot hart. Ek het vir elkeen van julle ek wil vra dat ons dan as hart tot hart saam vir hierdie mensie sal bid en die Here saam vir hierdie mense sal vertrou dat die Here hier sal ingryp en hierdie mense se lewens vir ewig verander. Kom ons bid vir hulle. Here, ons kom vanmiddag na U toe in daardie kosbare naam, die naam van Jesus. Here, ons aanbid die groot ek is. Here, ons aanbid die God van wonders en die God van tekens. Here, ons aanbid daardie onsienlike, bonatuurlike skepper God. Here, U het vir ons 'n medium gegee waarmee ons met U kan praat. Here, en daardie medium is gebed. Here, gebed penetreer plek op plekke, Here, waar die mens nie kan bykom of kan inkom nie. Here, daar penetreer gebed en die gebed van 'n regverdige het groot krag. Here, ek wil kom bid vanmiddag vir Annabel. Here, hierdie vrou kry epileptiese aanvalle. Here, soveel so dat die dokter sê hulle kan niks meer vir haar doen nie. Here, maar ek ken vanmiddag 'n ander geneesheer. Here, ek ken vanmiddag 'n ander dokter. Sy naam is Jesus. Here, ek beveel hierdie epileptiese aanvalle in die naam van Jesus, Here, om te stop. Here, ek beveel hierdie liggaam om in lyn te kom met die woord van God in hierdie oomblik. Here, ek beveel in hierdie oomblikke, Here, dat hierdie vrou se liggaam, Here, genees is en genees sal wees, want deur U wonde, Here, het daar vir Annabel genesing gekom. Here, ons bestraf daardie epileptiese aanvalle in hierdie oomblikke, Here, en ons dank my God vir genesing ook in daardie liggaam. Here, ons bid ook in hierdie oomblikke vir klein Mila. Here, U het reeds 'n groot wonderwerk in hierdie jong kind se lewe gedoen. Here, U het soveel gedoen vandag, Here, dat sy haar oogies kon oopmaak en begin rond beweeg het. Here, ek dank U daarvoor. My God, ons vertrou U vir 'n volkomme genesing. Here, ek vertrou U vanmiddag dat daardie longetjies, Here, wat nie sterk genoeg is nie, sterk sal word in hierdie oomblikke. Here, dat U my God hierdie kind volkomme sal gesond maak. Here, dat sy kan huis toe gaan en weer 'n normale kinderlewe kan geniet. Ons dankie, Here, vir hierdie wonderwerk wat U reeds begin het, Here, en wat U ook sal volbring. Here, ek wil bid vir Alet vir volkomme genesing. Here, daardie been, ek beveel daardie been om gesond te word in hierdie oomblikke in die naam van Jesus. Here, dat U daardie vrou se been sal aanraak. Here, dat daardie vel gesond sal word, Here. Ek beveel my God dat daardie liggaam ook in lyn sal kom met die woord van God, want deur U wonde, Here, is Alet ook genees. Here, ons bid ook in hierdie oomblikke vir Elbie Matthee. Here, U het gehoor wat die probleem is. Here, U het gehoor wat die aanklaer sê. Here, maar U vir ons kom sê dat hulle wat jou aanval sal oor jou val. Here, ek wil bid dat hierdie situasie omgekeer sal word. Here, hulle staan op die voorpunt om alles te verloor. Here, kom voorsien in hierdie behoefte. Here, kom verander hierdie situasie. Is my gebed nou in die naam van Jesus. Here, dat daar 'n getuienis sal uitgaan dat U het voorsien in hierdie familietjie se behoefte. Here, kom verander hierdie situasie. My God, dit is nie U wil nie, dit is nie U plan nie. En daarom wil ek my God kom vra, Here, verander, gryp in, Here, in hierdie mense se lewens in
sodat die aanvaller oor sy eie struik sal val en dat U hierdie situasie sal verander. Here, ons bid ook vir algehele genesing vir hierdie dame in die naam van Jesus. Here, ek wil kom en vra dat U hierdie vrou sal was in U bloed, dat U haar sal reinig en sal skoon maak. Here, dat daar die kopsere wat haar so teister, my God, sal verdwyn in hierdie oomblikke, in die naam bo elke naam, die naam van Jesus. Here, ons gee vanmiddag aan U al die lof en al die eer en al die aanbidding. Ons dank U daarvoor in Jesus wondernaam alleen. Amen en amen. Nou, kind van die Here, ek gaan ons nie baie lang besig hou nie. Ek het so baie klein, kort woord wat ek vandag wil oordra aan elke een. En ek wil begin vanmiddag om te sê, jy sal versien, ek verwys baie na baie vroeë predikante, predikers, wat of deur wie se hande die Here groot dinge gedoen het. Ek verwys weer na 'n man met die naam van Charles Spurgeon, en hy het die volgende gesê, hy sê, "Do not bring before God small petitions and narrow desires and say, Lord, do according to these, but ask for great things, for you are before a great throne." Ask for great things. Why? Because you are standing before a great throne. Julle sal vandag gehoor het, kind van die Here, ek het die Here groot dinge gevra. Hoekom het ek dit gedoen? Omdat ek voor 'n troon staan en voor 'n God staan wat onbeperk is en wat dit en wat in die situasie wat vir my onmoontlik is, daardie situasie vir daardie mense moontlik maak. 'n Wonderwerk vind plaas wanneer dit menslik onmoontlik is. En dis dan wanneer God ingryp en daardie situasie verander en dit dan moontlik maak en daardeur die mens gesond maak. Nou, die Here versoek ons om enige iets van hom te vra. Ons moet groot dinge vra, omdat ons voor 'n onbeperkte God staan, wat groot dinge wil doen en ook vir ons wil gee. Nou, Jesaja 45 vers 11 sê vir ons die volgende. Hy sê, so sê die Here, die Heilige van Israel en sy formeerder, vra my aangaande die toekomstige dinge, vertrou my seuns en die werk van my hande aan my toe. Die Here sê vir ons vandag, elkeen wat nou hierdie stemnote luister, ek het jou uitverkies om my werk op die aarde voort te sit en te doen. Ek het voorsiening gemaak sodat jy my werk kan voortsit. Al wat jy moet doen is vra my dit wat jy nodig het en ek sal dit doen. Ons moet nie bang wees en onbeperk waarvoor ons vra nie. Hy gee onbeperklik dit wat ons van hom vra. Die sleutel tot 'n onbeperkte gebedsverhouding, kind van die Here, is om 'n sterk verhouding met Jesus te hê deur middel van gebed. Om in die krag van gebed te leef, is om 'n diep verhouding met die Vader te hê. En ons het dit reeds al bespreek, ons het dit reeds al gesien. Ons het 'n diep verhouding met God nodig. Ek wil weer vandag vir elkeen sê, gebed penetreer, en ek het dit reeds genoem, gebed penetreer op plekke waar dit vir die mens onmoontlik is om in te gaan. Daarom staan ek op hierdie belofte van Johannes 15 vers 7. Johannes 15 vers 7 sê vir my die volgende. As julle in my bly en my woorde in julle, sal julle my vra net wat julle wil hê en julle sal dit verkry. Nou, die woordjie vra daar in die Engels beteken ask, en in die oorspronklike Griekse teks beteken dit 'n demand on that which is due. A demand on that which is due. En daarom het ons nodig om 'n sterk verhouding met God te hê. En daarom rus hy ons toe met wapens
sodat ons die skanse wat opgerig kan word in hierdie uur deur die vyand, dat ons daardie skanse kan afbreek. Nou, ons het wapens ontvang. Die Bybel leer ons in 2 Korintiërs 10 dat ons hierdie wapens het. Hy sê, want hoewel ons in die vlees wandel, voer ons nie die stryd volgens die vlees nie. Want die wapens van ons stryd is nie vleeslik nie, maar kragtig deur God om vestings neer te werp. Terwyl ons planne verbreek en elke skans wat opgewerp word teen die kennis van God en elke gedagte gevange neem tot die gehoorsaamheid aan Christus. Jy sien, kind van die Here, gebed is 'n kragtige wapen wat deur God ingestel is waarmee ons elke vesting kan afbreek. Waarmee ons elke vesting kan afbreek. En jy gaan vandag vir my sê, maar pastoor, hoe is dit moontlik? Ek wil 'n voorbeeld noem. Daar was 'n man in die Bybel met die naam van Elia. Hierdie man was 'n mens net soos wat ons is. En hy het vuur afgebid. Hy het gebid en dooies opgewek. Hy het gebid en die hemel toegesluit dat daar vir 3.5 jaar geen reën op die aarde geval het nie. En hy het weer gebid. En die Here het reën gegee. Die sleutel wat ek vir elkeen wil gee vandag is, ons moet in 'n posisie kom waar ons Christus ken. Ons moet in 'n posisie kom waar ons Christus ken. Die vraag is vandag, hoeveel van ons ken Christus werklik? Hoeveel van ons weet, hoeveel gelykenisse het Jesus gedoen of vertel? Hoeveel wonderwerke het Jesus gedoen? Hoeveel genesings het plaasgevind? En so voort. En daarom wil ek hierdie vraag weer vra. Hoeveel van ons, op hart tot hart, wat sê ons kinders van die Here, hoeveel van ons ken Christus werklik? Hoeveel van ons het so 'n diep verhouding met Jesus? Dit help veel, kind van die Here, ons sê ons wil dieselfde gebed salwing dra as wat Jesus gehad het, maar ons ken hom nie. Ons is bewus van hom, ons weet van hom, maar ons ken hom nie. Daar's 'n verskil om van iemand te weet en om iemand te ken. Ek wil vandag vir jou sê dat Christus is nie daardie foto teen jou yskas of teen jou muur nie. Jesus is nie daardie persoon wat teen jou muur of daardie fotootjie op jou profile picture op jou selfoon is nie. Dis nie Jesus daardie nie. Ek het nou soveel mooi prentjies gesien van hoe Jesus lyk en dan sê hulle, maar dit is Jesus daardie. Ek wil vandag vir elke een sê wat so 'n fotootjie het van Jesus. Daardie fotootjie is nie Jesus nie. Daardie fotootjie is 'n afgod wat ons vertroetel en wat ons aanbid. Nou, ek weet ek gaan vandag nou weer mense kry wat vir my baie kwaad is en wat my baie kwaad gaan wees, maar ek gee nie om nie. Ons moet nie daai foto aanbid of daardie foto lief hê nie of daardie prentjie lief hê nie, want dit is nie Jesus nie. Ek gaan vir jou wys hoe lyk Jesus. En dan gaan doen jy self ondersoek en maak self seker dat die foto wat jy het of dit dieselfde lyk as die skets wat ek vir jou gaan skilder in 'n oomblik se tyd. Want jy sien, kind van, ons is op pad na 'n plek toe
waar ons die salwing van Jesus gaan dra, waar ons dieselfde gebedsverhouding gaan hê as wat Jesus op hierdie oomblik het. Sien, die Bybel leer my dat selfs in hierdie oomblikke in die hemel is hy besig om vir ons in te tree. Ek soek die gebedssalwing van Jesus, maar voor ek dit kan kry, moet ek hom ken. Voor ek dit kan kry, moet ek weet hoe hy lyk, wie hy is, op hierdie oomblik. Paulus skryf in Filippense 3 vers 10, so dat ek hom kan ken, en in die krag van sy opstanding. Ek wil afsluit vandag, met hierdie woorde, en ek wil jou gaan wys, hoe lyk Jesus. En dan gaan jy sien, kind van die Here, Jesus lyk nie soos daardie fotoekie op jou foon nie. Jesus lyk nie soos daardie persoon wat op 'n muurmat hang dalk in jou voorhuis nie. Maar hy lyk anderstes as wat ons dink. Inteendeel, die boek van Jesaja sê, hy het nie 'n voorkoms dat ons hom sou begeer nie, die tyd toe hy op aarde was nie. Hy was nie 'n baie mooi mens of 'n baie mooi Jood dat ons hom sou begeer nie. Ek sien die laaste Jesus film wat hulle gemaak het, het hulle Jesus so mooi gemaak. Dis so 'n mooi Jesus daardie, maar ook so onbybels. Maar ook so onbybels. Nou ja, ek het julle nou baie kwaad en ek is bly as ek julle 'n bietjie omgekrap het. Maar ons is op pad. Ons is op 'n reis. Op pad na 'n plek waar ons daardie salwing wat op Jesus was, om daardie selfde salwing te dra, om ook, wanneer dit kom by gebed, te weet dat dit wat ons vra, die Here, dit vir ons sal gee. Die boek van Openbaring, die eerste hoofstuk, gee vir my 'n baie mooi verduideliking van hoe Jesus lyk. Vers 12, Openbaring 1 vers 12. Toe draai ek my om te sien wat 'n stem met my gespreek het, en toe ek my omdraai, sien ek 7 goue kandelaars, en tussen die 7 kandelaars een soos die seun van die mens, met 'n kleed wat tot op die voete hang, en gegord om die bors met 'n goue gordel. Sy hoof en hare was wit soos wit wol, soos sneeu, en sy oë soos 'n vuurvlam, en sy voete soos blink geskuurde, soos blink koper wat gloei soos in 'n oond, en sy stem soos die stem van baie waters. En in sy regterhand het hy 7 sterre gehou, en 'n skerp tweesnynende swaard het uit sy mond uitgegaan, en sy aangesig was soos die son wat skyn in sy krag. Jy gaan vir my vra, pastoor, maar hoe is dit moontlik dat Johannes hom kon herken op die eiland van Patmos? Wel, as jy mooi gaan kyk op die berg van verheerliking in Matteus 17 vers 2, dan sal jy sien, toe Jesus vir hulle van gedaante verander het, dis hoekom Johannes hom op die eiland van Patmos herken het, as die seun van God. Nou kind van die Here, ek het vir jou nou verduidelik en vertel presies hoe Jesus lyk. En dit is hoe Jesus op hierdie oomblik in die hemel lyk. Sy aangesig skyn soos die son in al sy krag. Dis hoe Jesus lyk. Dink vir 'n oomblik, lyk hierdie skets wat ek vir jou so pas gegee het, lyk dit soos daardie foto teen jou muur of die profielfoto op jou selfoon. Lyk dit soos daardie persoon. Al wat ek en jy kan doen is, ons vra die Here om ons te vergewe as weens ons onkunde, omdat ons nie geweet het nie. Maar nou weet hoe hy lyk op hierdie oomblik. En af vanuit hierdie
posisie waar ons hom leer ken en weet wie hy is, sal ons môre 'n bietjie verder gaan. Hemelse Vader, Here, ons dankie vanmiddag weer eens my God om te kon aansit aan die voete van Jesus. Here, dankie vir 'n geleentheid, Here, om weer u woord te kon oopmaak. Here, en te kan hoor dit wat u vir ons wil sê deur middel van u woord. Vader, ek wil bid en vra dat u die naprediker sal wees van hierdie woord. Gees van God, kom oop, kom vanmiddag, Here, en open elke een se verstand. Here, sodat hulle kan verstaan dit wat u vandag aan hulle kom openbaar het. Help ons, Here, om naby aan u te wees. Here, vergewe diegene, Here, wat uit onkunde my God aan 'n fotootjie vashou met die gedagte dat dit Jesus Christus is, die Seun van God. Here, terwyl u woord sê in die boek van Openbaring hoe Jesus op hierdie oomblik lyk. Here, word verheerlik deur hierdie woord in elke een se lewe. Bind hart tot hart, Here, met 'n band van liefde en hou ons trou, my God, tot daardie dag wanneer U ons kom haal. Ons loof en ons prys U in hierdie oomblikke. Amen en amen. Nou, kind van die Here, ek groet elkeen van julle in daardie kosbare naam van Jesus. Tot môre middag, waar ons 'n bietjie dieper gaan kyk wat dit is om 'n gebedsverhouding met Jesus te hê. En gaan doen jouself 'n guns. Gaan kyk hoeveel wonderwerk het Jesus gedoen, hoeveel gelykenisse het hy vertel. Gaan doen 'n studie rondom wie Jesus werklik is. Op daardie noot sluit ek af. Tot môre middag groet ek elkeen. Totsiens.